Slawerny van die gees, 'n gedig geskryf deur Teerlag. Geskiedenis is geneig om homself te herhaal. In die oorsê van elke dag se woorde wil jy weergee wat in jou hart omgaan, ervaring oordra wat jy self aangeleer het uit jarelange repeterende assosiasie met doen wat reg is, politiek operante kondisionering wat die klassieke geheel oorskry, die ethos te verander sodat die pathos in elke mens se gemoed daartoe neig om te aanvaar sonder onafhanklike denke, sonder morele hoekstene, net maar aanvaar omdat dit die regte ding is om te doen, is dikwels nie reg nie. Geskryf deur Teerlag, gelees deur Margaret. Pathos oortuig die hart, ethos oortuig deur respek.